Hallo maatjies, dit was so lekker om verlede sondag al julle gesiggies weer te sien. Ons gaan nou vir 'n tydjie nog aangaan met die video-opnames vir die maatjies wat nou nog nie by die kerk kan wees nie. Nou, ons is mos nou nog besig om van God se wapenrusting te leer. Nou, ek en jy het gekies om hierdie soldaat vir Christus te wees. Met ander woorde, ons kies om vir Christus te veg. Ons kies om vir die lig te veg, vir die koninkryk van die lig, nê? Vandag gaan ons leer hoe om die skild van geloof te gebruik. Ons Bybelversie is uit Efesiërs 6 vers 16. Daar staan: daarby moet julle geloof as skild in die hand hê. Nou, soldate het ons 'n skild in gebruik om hulle teen die vyande se pile te beskerm. Kom ons kyk bietjie hoe gebruik hierdie soldaat sy skild. Kyk, hy hou dit in sy linkerhand vas. Die skild is lekker groot en so half gerond om sekere dele van die lyf te beskerm. Kyk hoe die soldate as 'n span saam 'n skildmuur vorm om mekaar te help beskerm. Nou, God wil vandag vir ons sê dat ons skild die van geloof is. Maar wat is geloof? Hebreërs 11 vers 1 gee vir ons die antwoord. Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie kan sien nie. Hoekom is geloof juist ons skuld? Nou, Satan of die duiwel val ons aan. Hy skiet ook pile op ons af, maar hy skiet pile van twyfel. Twyfel is wanneer ons onseker is of Jesus ons regtig lief het. Dan is daar pile van vrees. Dis wanneer ons bang raak vir gevaar. Of wanneer ons moedeloos raak. Wanneer ons moeg raak vir al die slegte dinge wat met ons gebeur. Ja, swaarkry is ook een van die duiwelse pile. Wanneer ons dalk siek raak of teleurgestel word, kan ons ook moeg raak daarvoor. En dan dink ons God het ons heeltemal vergeet. Nou, net soos die soldate hulle skild gebruik om dele van hulle liggaam te beskerm, beskerm geloof ons daar waar ons dalk nie antwoorde het nie of deur moeilike tye gaan. Dis dan wanneer ons die skild van geloof moet gebruik en vertrou dat God ons sal help en ons moet glo dat hy sy beloftes sal nakom. Die skild van geloof help ons met al die twyfel wat Satan oor ons pad bring. Hoe meer geloof ons in Jesus het en glo dat hy ons sal help, hoe moeiliker raak dit vir die duiwel om ons seer te maak met sy aanvalle. Wanneer ons die skild van geloof optel, doen ons dit nie in ons eie krag nie. Ons doen dit deur die krag wat God vir ons gee. Kom, ons lig vandag ons skild van geloof op teen die aanvalle van die duiwel deur af te sluit met 'n geloofsbelydenis. Ek glo dat die Bybel die woord van God is. Ek glo dat God die Vader alles gemaak het. Ek glo dat Jesus Christus die Seun van God is. Ek glo dat God my liefhet. Ek glo dat die Here Jesus vir my sondes aan die kruis gesterf het. Ek glo dat die Here Jesus opgestaan het uit die graf, opgevaar het na die hemel. Ek glo dat hy eendag weer sal kom en om my te kom haal. Ek glo dat die Heilige Gees gekom het om in my te woon. Ek het die Here Jesus Christus lief. Ek glo aan een heilige kerk van Jesus Christus, waar Christene saam die Here dien en mekaar liefhet. Ek glo dat my sondes vergewe is en dat ek die ewige lewe het saam met Christus.